Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Kan jy glo? Einde Augustus, September is om die draai. Die lente is hier. So ons is 'n lang tydjie deur oor winter in die Psalms en ek gaan hierdie week klaarmaak met waaroor ons gepraat het oor winter in die Psalms. Ons is by Psalm 35 vers 1 tot 4. Luister saam wat sê hy. Van Dawid. Voer 'n regstryd, Here, teen die wat my aankla. Veg teen die wat met my veg. Neem 'n klein en 'n groot skild en staan op om my te help. Trek die spies en die lans uit om my vervolgers tegemoet te gaan. Sê vir my, ek is jou verlossing. Laat hulle wat my lewe soek beskaamd en verneder staan. Laat hulle wat kwaad teen my beplan terugdeins en verleë staan. As jy al in moeilike omstandighede waar mense jou, kan ek sê, vals aankla, vals beskuldig. Is jy, ek bedoel, ons is nie een volmaak en perfek nie, ons almal maak foute, maar is jy al van goed aangekla wat jy regtig nie skuldig is, regtig niks mee te doen het nie? Ek dink ons almal het sulke stories en dis waarvan Dawid hier praat. En ek hou net van Psalm 35 waar hy sê, Here, kry 'n skild, 'n groot skild en 'n klein skild en verdedig my saak. Here, noem U self my verlosser en tree op in my saak. Is dit nie 'n gebed wat elke nou en dan in jou en my lewe gebid kan word nie? Ek weet dis nie elke dag nie. Ek bedoel, ek en jy gaan nie permanent deur sulke oorloë nie, maar elke nou en dan is daar iets wat gebeur. Is daar 'n geveg, 'n debat, 'n saak, 'n storie. En jy moet jouself verdedig. En hier sê Dawid, Here, kom verdedig U my. U wat my ken, U wat weet wie ek is, verdedig U my. Ek dink ook baie keer in ons land en ons omstandighede by die werksplekke word ons soveel keer vals beskuldig, word ons soveel keer so maklik voor die bus gegooi en dan voel jy so te nagekom, jy voel so in jou rug gesteek. Psalm 35. Here, bring 'n groot en 'n klein skild. Here, trek die lans uit. Here, kom en noem U self my verlosser. En Here, kom U en verdedig my. So ek wil saam met mense bid wat eerlik in hulle opreg in hulle harte voel. Andries, ek is nie volmaak nie, maar joh, ek verdien nie hierdie houe. Ek verdien nie hierdie seer. Ek verdien nie dit waarvan hulle my nou beskuldig nie. Ek wil saam met jou bid dat jy sal leer hoe om vir God te sê, ek is jou verlosser. So kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U my verlosser is. Here, baie dankie dat U ken die opregtheid van elke hart. Here, mense beplan onheil en mense beplan teëspoed teen ander mense. Here, laat hulle verneder staan, Here, want U tree reg op. Here, U is ons verlosser. Here, baie keer is daar mense wat net boos is, sleg in hulle hart is en hulle wil hulle medemens leed aandoen. Here, ek bid nou, beskerm U kinders, beskerm U mense. Here, teen al hierdie negatiewe bose aanvalle. Here, beskerm is my gebed in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Die Here is jou verlosser. Hy sal beskerm teen die bose mense. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.